Môre geliefde, welkom op hierdie koel woensdagoggend. Vanoggend praat ons oor voorvaderlike sondes. Daai arme ek ingesteldheid. Ek het al baie keer mense ontmoet, dikwels mense ontmoet, wat diep in die sonde was. En dan ontmoet hulle die Here Jesus. Ons het gister oor die bokser gepraat. En dan verander hulle lewe. Ek en jy word nie deur ons verlede vasgebind nie. En ons het 'n ongelooflike teksgedeelte vanoggend in Esegiel 18. Lees saam met my. Maar kyk, as hy 'n seun verwek, en die het al die sondes van sy vader gesien, dit wat hy gedoen het, ja, hy het dit gesien, maar hy doen nie dieselfde dinge nie, sodat hy op die berg nie eet nie, na die afgodsbeelde van die huis van Israel nie opkyk, vir hulp nie, die vrou van sy medemens nie ontreinig nie, van onreg hom weerhou, rente en woekerrente nie neem nie, my bepalings uitvoer, en volgens my vaste voorskrifte leef, sal hy nie sterf vir die sondeskuld van sy vader nie. Hy sal beslis leef. God gebruik baie keer die groot sondaar wat tot bekering kom as groot instrumente, kragtige instrumente. Ons moet wegbreek van hierdie ag Here, ek is maar so gemaak, arme ek ingesteldheid. 2 Korintiërs 5 vers 17 verklaar ons. Daarom, iemand wat aan Christus verbind is 'n nuwe skepping. Die ou dinge is verby, kyk, die nuwe is hier. En geliefde, as nuwe mens in Christus, hoef ons nie die prys van die sondes van ons paas en ons voorvaders te betaal nie. Daar's dus glad nie sin daarom om jou agtergrond as verskoning te gebruik van waar jy nou is nie. As ek en jy die Here ontmoet, wat 'n ongelooflike voorreg dan, kan ons nie aanhou terugverwys na ons verlede en dit gebruik as 'n kruk en as 'n verskoning oor hoe ons nou leef nie. God het ons vrygemaak daarvoor. Ons moet ons verlede agter ons sit en vorentoe beweeg. God beloof ons dat ons nie aanspreeklik gehou sal word van die sondes van ons voorgeslagte nie. Halleluja, halleluja. Alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled, when striving cease, my comforter, my all in all. Here in the love of Christ I stand. In Christ alone, who took on flesh, fullness of God in helpless babe, this gift of love and righteousness, scorned by the ones he came to save, till on that cross as Jesus died, the wrath of God
bursting forth in glorious day. Up from the grave he rose again, and as he stands in victory, sin's curse has lost its grip on me, for I am his, and he is mine, bought with the precious blood of Christ. All other ground is sinking all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. No guilt in life, no fear in death. This is the power of Christ in me. From life's first cry to final breath, Jesus commands my destiny. No power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll Here Jesus, wat 'n groot troost om te weet dat ek nie aanspreeklik gehou word vir die sondes van my voorgeslagte nie. Amen. Geliefde, mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.